Pootstories met Iwet. Goeiemôre my pootvriende. Vandag wil ek julle ietsie vertel oor katte. Ja, dit is katte wat vir jou 'n persentjie huis toe bring. Hoeveel van julle het katte wat vir julle 'n geskenkie huis toe bring, soos 'n dooie muis of 'n dooie voeltjie of 'n akkedissie? Ja, dit gebeur nogal baie. Hoekom doen katte dit? Wel, ons kan nie met sekerheid alles verduidelik nie, maar verseker het 'n kat 'n baie sterk jaginstink. So vir hulle om te jag is natuurlik. So as hulle ietsie klein sien wat beweeg en vinnig daar hardloop, sê hulle brein vir hulle vang dit. En dan sodra hulle dit gevang het, vat dit na 'n plek toe waar hulle veilig voel en wat hulle weet iemand sal nie hulle kos van hulle al wegvat nie en dit is natuurlik jou huis en jy. So hy sien jou deel as sy familie. So dit is eintlik 'n groot kompliment as jou kat vir jou 'n muis of iets bring. En dan sal hy nogal langs hom gaan sit en baie trots voel en asof jy nou vir hom 'n medalje of iets moet gee. OK, die ander rede hoekom hulle dit kan doen is 'n moederlike instinkte, veral as dit 'n wyfiekat is, kan dit 'n moederlike instink wees dat hulle vir hulle babatjies gaan kos bymekaar maak en dan huis toe bring daar waar hulle veilig is. So weer eens is dit 'n maar deel van instink en ja, dis maar hoe hulle reageer. Of wat hulle ook kan doen is hulle kan miskien dink, wel, my mens kan nie jag nie. Hulle lê en slaap heel dag en hulle maak kos net in sakkies oop en pakkies en goed, so laat ek gaan jag en dan kan hulle relax, ek sal vir hulle kos huis toe bring. So hulle voel hulle soos die provider. En dan, ja, kan mens dit stop? Jy kan dit nie eintlik stop nie, want dit is 'n instink. Daai jaginstink is diep binne in hulle. So wat jy wel kan doen is om vir hulle klomp speelgoedjies te kry, soos 'n muis wat hulle kan vang wat hardloop, 'n speeldingetjie of 'n ding op 'n veertjie. Julle weet mos al hierdie katspeelgoed. Dis net bietjie om hulle behoefte om te jag bietjie te stimuleer. Ja, en dan sal hulle hopelik minder persentjies vir jou huis toe bring. Vertel my bietjie, wat doen jou kat? Watse persentjies het jy al gekry? Watse verrassings het jy al gekry onder jou voete as jy opstaan in die oggende? Ek kry baie sulke dooie voeltjies langs my bed. Ja, ek sal graag wil weet, wat het julle al gekry by julle katte? OK julle, elke poot het 'n storie en ongelukkig bring van daai pote persentjies huis toe. Lekker dag.